Parfum kan jou stijl, sintuie en gemoedstoestand op een eenvoudige maar effectieve manier verhef. Om bemachtig en authentiek in jou eie veld te voel, is een van die beste geskenke wat jy jouself kan gee. Jy verdien dit om gezond, zelfverzekerd en krachtig te voel. Met die regte geur kan dit een eenvoudige reis wees. Parfum tree op as een onzigbare bijkomstigheid wat jou visuele teenwoordigheid verhef deur net uit aan te dui, jou postuur en uitdrukkings deur selfvertrouwen te verbeter, en een onvergeetlijke, samenhangende persoonlijke handelsmerk te skep. Terwijl geur self nie gesien kan word nie, verander die diepgaande sielkundige en fysiologische effecten daarvan heeltemal jou fysische voorkomst deur diegene rondom jou waargeneem word. Die aanwending van parfum op jou rok of uitrusting voltooi jou persoonlijke stijl, wat langer houbare geurbehoud op materiale bied, een bestendige en gladde geurspoor terwijl jy beweeg, en geen bekommernis oor veel irritatie of olie-gebaseerde lichaamschemie wat die bedoelde geur verander nie. Die aanwending van een saamgestelde geur dien as die uiteindelike afronding vir jou uitrusting. Dit communikeer aan ander dat jy aandag gee aan die fijnste besonderhede van persoonlijke hygiëne en selfzorg. Sielkundige studies toon dat die dra van een geur waarvan jy hou, onmiddellik selfvertrouwen verhoog. Hierdie innerlijke verskuiving vertaal natuurlijk in beter fysische postuur, een regophouding en een meer indrukwekkende fysische teenwoordigheid. Die regte geur werk naadloos saam met jou klerekeeses om jou persoonlijkheid uit te saai. Bijvoorbeeld, die keuse van een vet, pittige geur stem visueel ooreen met skerp, krachtige kleredrag. Om na ons gezondheid en welstand om te zien, is die eerste stap na volkome gemoedsrus. Geur gaan oor meer as om net modieus te bly. Dit gaan daaroor om jou lichaam en gees met liefde en aandacht te behandel. Parfum help om jou gemoed op te hef en jou buit te verbeter. Boonop kan het jou selfvertrouwen verhoog, so wanneer jy buiten stap, is jy gereed om die wereld aan te pak. Kom ons kyk na een van die mees voor die hand liggende voordele van die dra van parfum. Om jou gunsteling geur aan te spuit, help nie net om liggaamsreuk te beveg nie, maar dit ruik ook eenvoudig wonderlik. Een vars geur is ideaal om jou hele persoon na een verstommende hupstoot in geur te gee. Reuke en parfums kan herinneringen of emoties terugbring wat met daardie geur geassocieer word. Miskien laat een van die parfums op jou rak jou dink aan tyd saam met familie deurbring, of miskien herinner dit jou aan specifieke dele van jou kinderjare. Geure is een van die krachtigste manieren om ons gunsteling herinneringen te herleef. Wanneer ons iets bekends ruik, kan het ons vervoer na een tyd toe ons daardie geur die eerste keer ervaar het. Parfums bied baie voordele, maar miskien is die sentimenteelste voordele wel vermoë om herinneringen te laat herleef en ons te help om een gelukkige oomblik te herleef. Parfums is krachtig en kan ons aantrekliker maak vir die wereld rondom ons. Die regte geur kan jou baie meer begeerlik maak vir diegene rondom jou terwijl dit extra aandacht trek. Almal word aangetrokken tot wat lekker ruik. Die regte geur kan enigiets meer begeerlik maak, van een heerlijke maaltijd tot een soet en prachtige parfum. En as jy subtiele sein wil afgee, sal een aantrekkelijke geur jou die voorsprong gee wat jy nodig het.